ons boer omgewingsvriendelik, ons is omgewingsingesteld en ek dink daarom is ons landbou. En volhoubare landbou is iets wat julle almal in wil belê, reg? En as jy kyk waar wil jy jou geld belê vandag, dan doen jy ordentlike navorsing voordat jy jou belegging gaan insit. En hierdie is 'n 20-30 jaar lange belegging. So doen dit reg van die begin af en doen dit volhoubaar. Oom Dries was 'n baanbreker op baie gebiede in die landbou. Baie mense het hom geken, Jan se pa. Oom Dries het vir my baie geleer. En soos ek nou vir Piet gesê het, ek leer net by die beste. En dis hoekom ek julle almal so baie waardeer. En julle moet almal luister. Almal van ek sien dis 'n klomp wat in my kaliber gebore het. Ons moet luister vir ouens wat klaar ondervinding het. Oom Dries het pionierswerk gedoen in landboubedryf en hy het gesê verhoog die koolstof in die grond. Hy het geglo ons boer saam met die kruide. Hy het nie geglo in onkruide nie. Hy het nie geglo in onkruiddoders nie. Daai term het nie bestaan in sy woordeskat nie. Hy het gepraat van plantdoders. Dis dit. Hy het gesê werk en bou, al vreet die vrees die vrede. Dis my so mooi. Werk en bou, al vreet die vrees die vrede. Grondgesondheid was die beginsel. En dit is my uitgangspunt vir die praatjie vandag. Ek gaan so 'n bietjie met julle deel oor grondgesondheid by Maluma, boomgesondheid, vrugkwaliteit en die navorsing wat ons doen. Wanneer ons nuwe aanplantings doen, soos almal wat hier sit, nuwe aanplantings doen, want dit is die regte ding om te doen, vervang die boorde wat nie dra nie. Wat is jy besig om te doen op jou plaas om te verseker dat jy volhoubaar 20 jaar later nog in die game gaan wees? Jy gaan die nuutste tegnologie implementeer. Ons doen dit. Okay? Sodra jy klaar gereach het en sodra daai grond nou reg voorberei is, maak dit toe. So gou as moontlik. Plant dekgewasse en baie daarvan. Dit werk en dit is baie goed vir die grond se koolstofinhoud, want wat is jou grootste dief van koolstof? Waar gaan ons grootste massas koolstof heen? Kyk, behalwe nou die fabrieke wat koolstof verbrand, son. Lig. Koolstofgas. So koolstof ontsnap uit die grond uit in die vorm van koolstofdioksied. Okay? En hierdie koolsuurgas kan net deur 'n groen plant gebruik word in fotosintese, saam met sonlig en saam met water om vir ons wat te bou? Energie, koolstof. En so kry ons dan nou meer suurstof in die lug. Dis 'n eenvoudige konsep. Maar ek dink jy almal verstaan dit nie. Ek dink ons moet dit weer herhaal en net vir julle herinner aan biologie, want dit was lank terug vir 'n klomp van julle. En hoe werk fotosintese? Groen plant, klorofil, vat koolstofdioksied uit die lug uit. En dis hoekom dit vir julle so belangrik moet wees om te gaan doen wat Skalk gedoen het daar. Hy het gesê, gaan kyk hoeveel plante het jy geplant en gaan kyk wat beteken jy vir die aarde. Ons werk en ons bou. Ander mense worry oor koue. So ons het 'n tegniek geërf by oom Dries. En hierdie tegniek is deesdae bekend as vertikale kompostering, vertical composting. Die tegniek word gebruik en ek gaan nou vir julle verduidelik hoekom hierdie tegniek die beste werk en hoekom julle 'n klomp sakgeld kan spaar as julle hierdie tegniek van die begin af implementeer. Ons plant dekgewasse, nie net op die ribbe nie, maar ook in die interim, in die middel van die bakkery. Die koolstof is die belangrikste bron van energie, vir organismes in die grond. Jy het organismes nodig in die grond, want organismes is die enigste manier hoe voedingsstowwe vir jou plant beskikbaar is. So sien julle die koppeling, jy moet koolstof hê, jy moet organismes hê, en dan kan jou plant voed en eet. So gee vir hulle koolstof, dit is hulle energiebron. Dan gebruik die organismes stikstof. Hulle gebruik stikstof, 1 deel vir elke 30 dele koolstof.
So jy moet vir hulle 30 keer meer koolstof gee as stikstof, sodat alles in totale, ek kom julle tweede biologie les, harmonie, equilibrium kan wees. Okay? Newton het 3 wette gehad. Wat is die eerste wet wat Newton gesê? Elke reaksie het 'n reaksie. Ek dink enige een van julle as ek jou klap, gaan jy my wil terugklap, behalwe my man. Okay, so, alles wat opgaan moet afkom. Elke aksie het 'n reaksie en die derde ding, alles streef na totale chaos. Perfect harmony. Perfect harmony gee 30 dele koolstof vir elke deel stikstof. En hoeveel van julle let op jou nitrogen heeltyd en dan dink jy nie eers 1 keer aan koolstof, jy moet 30 keer aan koolstof gedink. En al jou nitrogen. So, dis hoekom ons doen wat ons doen. En ek moet ook sê, ons het nou al 2 herlewingslandbou studiegroepe gaan bywoon. Die eerste was in Ryds gewees en die tweede was in die Weskaap. En elke keer as ons terugry, dan sê ons mekaar, ons moet hierdie vergadering in Limpopo gehou kry. En is 'n paar jaar later en hier is ons. So Bram, dankie. Kyk hoe lyk die wortels. Okay, elke worteltjie het 'n klomp bakterieë rondom. Elke worteltjie en elke plantjie wat in die grond gaan, is 'n infiltrasiepunt vir water. Dit breek jou kompaksie. Dit gee koolstof in die grond. Dit skep 'n blyplek vir goeie groei. En die bonus is, jy kan jou vrugte uitgroei nog 'n klomp geld. Kyk, so ons boer saam met die omgewing, ons boer saam met die grond en ons vestig dekgewasse. Ons vestig dekgewasse as voedselbron en blyplek vir organismes wat voordelig is. Dit is pollinators, predators en parasitoids ingesluit. So as ek sê organismes, dan praat ek ook van die goggas. Ek is 'n entomoloog, goggas is my lewe en veral die integreerde bestuur van goggas. So wat is IPM? Kyk, die ouens waarby ek nou gaan kuier het in die suidelike deel van KwaZulu-Natal kon ek enigiets vertel, dit is wonderlik. Maar ek dink daarom ons het op die regte voet begin. Want hulle wil nou vestig en hulle wil nou begin. En ek het vir hulle gesê, onthou, IPM beteken nie ek se triager agree nie en ek gaan net biologies beheer. IPM is about 3 things. Dis 3 dinge. Dit is voorkom, prevent, moniteer, scout en beheer. Intervene. So wat doen jy om te voorkom dat 'n pes gaan uitbreek op jou plaas? Bestuur jy jou breeks? Bestuur jy jou grondgesondheid? Is jy besig om te let op jou koolstofinhoud in die grond sodat jy genoeg blyblyk en kos kan hê vir mikrobes? Dis voorkom. Plant jy 'n goeie, hoë kwaliteit boompie? Bou jy organiese materiaal in die grond? Dis voorkom. Plant jy die regte kultivar? Plant jy op 'n plek waar dit heeltemal sinneloos is om te boer? Want die ryp en swak ryp elke jaar verniel jou gewas. Plant jy 'n pekanneute. Okay, so wees bewus dat jy besig is met IPM in elke besluit wat jy maak voordat jy plant. En wanneer jy plant, hou jy bome gesond. Ek het saam met Neil Miles gewerk by Sastry vir 2 jaar. En ek sien in die 3 September weergawe van hierdie landbouweekblad het hy 'n baie oulike artikel geskryf en hy wys daar 'n korrelasie tussen soil organic carbon en aardwurms. Hoeveel aardwurms is daar in die grond? Wel, daar's meer as jy meer koolstof in die grond. Ek het altyd gewonder oor, want ons weet nie lekker hoe om grondgesondheid te gaan meet nie. Dis bitter moeilik. Ek kan nie na die grond gekyk het en vir jou sê, okay, hierdie is 'n gesonde grond en hierdie is, nou kan ons aardwurms gaan tel. Ek het vir julle genoem, ons plant hooggehalte bome en hooggehalte. Sander, julle sal hierdie prentjie hopelijk herken. So, net 'n nota, dis deel van voorkoming. Dis deel van IPM. Moenie 'n boompie plant wat se wortel so staan. Moenie 'n boompie plant wat lyk asof hy gaan vrek gister.
So, jy gaan daai ding net in die hospitaal hou die hele tyd en uit die 20. Moenie 80% van jou tyd spandeer aan iets wat 20% vir jou sak gaan beteken. Okay, so plan die hoëgehalte bome van die begin af in hoëgehalte grond en hierdie is 'n praktyk wat ons volg en dit beteken ons gee vir elke boompie 1 kg koolstof. Wat se koolstof? Geaktiveerde koolstof. Daar's baie suurstof in geaktiveerde koolstof. Wanneer 'n stofvol plant en hy's die praktiese kant van die lewe. So as jy wil baie klomp goeie raad hê en vra na dit voor. As jy vra het oor koolstof, praat met Jan. Jan verstaan koolstof. Ons gebruik die neutdoppe en ons maak geaktiveerde koolstof van die neutdoppe. En hierdie geaktiveerde koolstof het verskriklik baie suurstof en blyplek en as 'n voedingsbron is dit baie goed. So die geaktiveerde koolstof word gekombineer met EN. Wat is EN? Enriched microbes. Okay. So wat se ook al julle kan in die hande kry of julle gebruik, ek het vir julle voorstel ook, maar dit is die resep. Okay. Dis nie soveel NPK, soveel kan, soveel soos dit is nie ons resepie lyk nie. Okay. Dit is baie eenvoudiger as dit. Sodra die plant gevestig is, word al dekgewasse gevestig en as moet, dan word die dekgewasse beheer op 'n meganiese manier. Daar's nou vir 33 jaar op die plaas Maluma geen onkruiddoders gebruik. Hierdie is die metode hoe ons die EM vang en dan later word dit neergemaak in 'n konsentraat en dan verdun en dan kom dit net weer terug grond. Dit kom van die eie grond. Dis natuurlik in die grond. Ons sit net weer terug saam met 'n klomp energie, koolstof. Lande word goed voorberei. Die grond word bewerk. Ons volg die diepste tegnologie wanneer ons plant. Maar sodra jy oopgemaak het, maak jy gou weer nie. Want onthou son is jou grootste vyand. En dit maak nie gebeur. Hierdie is Stoffel se notas toe hy Graham Seitz studie gaan agse. Ek sien die ouens naad wat ook daar was. Dit is my so kosbaar. Hoekom dekgewasse? Daar's baie redes. Daar's baie belangrike redes. En ons baie bewyse. Ek het gesê ek sal 'n bietjie met julle deel wat se verskillende maniere waar skoolgeld betaal is dat julle kan spaar. So aanvanklik het oom Dries saam met Stoffel 'n trencher gebruik wat 'n groot gat gegrou het en dit het baie duur gekos. Daar's baie kompos nodig om 'n trenchgat te vul. Okay, so van die voordele is, yes, dis 'n lekker diep gat. So jy kry die kompos lekker diep vertikaal gevestig. Met baie goeie resultate. Meneer van die boom het vinnig reageer en baie goeie oeste nadat dit gedoen is. Hoë onderhoud, hoë insetkoste. En hierdie word elke 5 tot 7 jaar oud. Volgende, toe die pros en die cons nie meer lekker sin maak nie, het hulle daardie ploeg probeer. Dit het goed gewerk. Ook 'n klomp kompos wat in die stelsel in kon gaan, maar nie so diep. En so dit was een van die dinge, onthou jy bakterieë wat op verskillende vlakke lewe, anaerobies en aerobies, so jy moet vir hulle almal kos gee en dit nie noodwendig gewerk. Wat ons tans gebruik en wat goed werk is 'n polder. Hy is effektief, hy kan naby die boom kom, sal nie soveel moeilikheid nie, daar's baie voordele. Die arbeidseffektief, behalwe twee van die nadele is wel dat jy moet arbeid gebruik om die kompos in die gate in te kry. Okay, en daar word redelik baie meganiese toerusting vervang. Kompos is ons voeding. Daarom maak hierdie sommetjie sin. Dis die enigste manier hoe ons voedings in die woorde plaas. Daar word nie chemiese
fertilizers gebruik. None of that. Okay? So, wat ons doen is, ons doen 'n komposontleding, doen 'n waterontleding, doen 'n blaarontleding en doen 'n grondontleding. Dan vir ons, wat is die betrekkingssyfer van die boom? En dan oor sê my 9 ton per hektaar is wat ek begroot voor volgende seisoen en hoe groot is my boom? Niks met boomouderdom weer te doen nie. Ons snoei en pas die bemesting aan volgens die grootte van die boom. Okay, wat is beskikbaar my kompos, wat is beskikbaar my water, wat is beskikbaar die blare, wat is beskikbaar? Neem alles in ag. Jy gee dan nou elke dag water. Hoe kan jy nou ignoreer wat is in die water wanneer jy water gee? En dis tipies so 'n grondontleding. Nou, ek wys dit net vir julle, moenie probeer lees nie, maar ek wys dit vir julle omdat ek dink een van die logiese vrae is, julle sal graag wil weet wat is ons koolstofinhoud in die grond. En die koolstofinhoud is tussen 2 en 4%. Wie gaan my glo? Niemand. Daar, kyk nou. Okay, hoeveel stikstof het ons beskikbaar vir die plant? Dink aan jou stikstofprogram. Hoeveel kilogram per hektaar stikstof gooi jy per jaar per hektaar? Omtrent 60. Ons het 100 kilogram per hektaar stikstof nodig, beskikbaar. Ons het meer beskikbaar wat ons nodig het. En dis nie urea nie, en dis nie MAP nie, en dis nie KAN nie, dis nie ammoniumsulfaat nie. Dis chocolates, en dis maala. Geniet. Okay, so hierso is die aanbeveling, dit is hoe dit lyk, party van julle sal die platform herken wat ek gebruik, en hierso wys ek net vir julle, hierso is ons bydrae in kilogram per hektaar, NPK, kalsium, magnesium uit die kompos per seisoen. Dit is hoeveel daar beskikbaar is. Hierdie is hoeveel ons moet gooi, recommendation. Nou moet ek vir jou 'n aanbeveling maak, maar ek sê vir jou, hoorie, jy hoef nie enige iets te koop nie. Jy hoef nie enige iets te gooi nie. Maar weg jou. Okay? Ignoreer die kompos en daai is jou aanbeveling. Gaan doen die som van daai koste in terme van fertilizers gekoop en dis jou spaar. Dis die spoelgeld wat ons vir julle kan spaar. Vrugkwaliteit is 'n uitdaging, veral in makadamia bedryf en stinkbesies. Die stinkbesies is die enigste pes wat ek voel ons nog nie biologies heeltemal kon uitsoek nie. Okay, ons sukkel nog, maar ek gaan nou 'n bietjie uitbrei oor die navorsing wat nog besig is om daai code te crack, as ek dit so kan doen. So, ons weet as jy net een stinkbesie nie, net om verder kompleksiteit oor die probleem te rig, daar sê julle klop van die goede en daar is verskillende spesies. So dit beteken, as ons 'n biologiese antwoord kry, is die kans dat hy vir een ding gaan werk en nie die ander een ook. As ons na feromone kyk en daai ding van werk. Ons spuit wel, ons skelp wel met chemie, right? Maar dit word in 'n strategiese manier. En dit word met so 'n mate gedoen dat ons biologie eerste opsie is. Okay? Dan spuit ons in die nag. Ons beskerm natuurlike predatore, ons beskerm ons bestuivers, ons beskerm ons natuurlike parasitoïdes en ons beskerm die grondlewe. So in hierdie doelwitte wat ons probeer bereik en die diep voetspore wat ons probeer volg, het ons hierdie uitdagings. Ons weet in watter rigting ons gaan. Ons weet wat ons visie, ons weet wat is ons missie. Maar ons moet nou die resep uit gaan fik. Ons ry en ons gaan dit saam. Ons doen baie navorsing. Nou wanneer ons kom by, ek het julle gesê IPM is 3 goed: prevention, monitoring en control. Okay? Ons gebruik nette as een van die metodes om te moniteer maar ook te beheer. Jy kry verskillende maniere van beheer. Jy kry fisiese beheer, meganies, dink aan 'n vleeplak. 'n vleeplak slaan 'n vlieg dood. Dan jy biologiese beheer, dink aan 'n fungus byvoorbeeld wat die vlieg kan doodgroei.
Julle sal my kan help daarso in bakterieë en dan het ons chemiese beheer. So in die volgorde wat ek daai genoem het, probeer 'n mens natuurlik ingryp en beheer. So snoei, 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 snoei. Dit is alles ons deel van ons meganiese diere. En maak seker jy kan effektief spuit en dan het ons byvoorbeeld ietsie wat 'n barrier maak wat die stilbesie laat vrek wanneer hy wil. Baie navorsing, baie studente wat rondhardloop in die veld en ja, dit is baie waardevol. Dit is regtig baie waardevol. In die dakgewas. Hier is 'n foto van die dakgewas mengsel, sommer in die interrow van die macadamia bone, waar daar sanhennep en sorghum en sonneblomme en watertjies nou natuurlik al begin opkom as hulle herstel. Ons geweldig baie predatore in die avokadobore, eenvoudig omdat ons die chemie gebruik. So die natuurlike predatore kan oorneem, die natuurlike parasitoïde kry 'n kans om hulle doel te dien. So wil ek nou vertel, 18 op die helfte van die boom, 36 ladybugs per boom. Moenie begin spuit in die aarde. As jy begin spuit, dan is jy in daai rak wat jy moet aanhou spuit, want nou het jy nou net ontslaag geraak van al hierdie beneficials. Sodra jy begin spuit en die sitrusouens wat hier sit sal weet waarvan ek praat, dan gaan jy aanhou spuit. Probeer om haar siklus te breek en onthou vrugkwaliteit moet gemeet word. Saam met dit wat aangegaan het, met ander woorde skelpie-nommers, saam met dit wat gedoen is, terwyl jy weet dit wat jy gedoen het was effektief, en dan eers kan jy besluit neem volgende seisoen. Ek gebruik altyd die voorbeeld, as ek vir jou gaan wys op pen en papier, of jy voel dit aan jou bankbalans, as jy weet, jy het R240.000 verloor op jou 10 hektar stukkie plaas aan stinkbesies. Early late stink bug damage, 24,000 per hektar. En ek sê vir jou, jy moet hierdie ding try, dan moet jy opvolg met daai, en dit is hoe jy hom gaan beheer. En saam is die koste R2.800 per hektar. Maak sin. Ek kan dit doen. Maar as jy nie geweet het, jy verloor R24.000 per hektar. En ek sê vir jou, hierdie bespuitings gaan jou, of hierdie metode van doen, gaan jou R2.800 kos per hektar. Dan sê jy maar petiekie, dit is heeltemal petiekie. Ek kan nie dit doen nie, ek kan nie dit bekostig, jy het nie daai geld nie. Verlede jaar was 'n verlies. So, doen die syfers, sit en kyk wat het jy gedoen, het dit gewerk, wat was jou verliese met dit? En dan, ek dink een ding wat Stoffel nou baie mooi verstaan is om 'n kontrole te los. Julle het dit nou gesê, ons maak staat op julle as boere vir meeste van ons navorsing. En is great om 'n boereproef te doen en 'n boereproef te hê. Maar is nog soveel beter as ons kan sê, selfe blok, selfe ry, spasiering, selfde oriëntasie, selfe bemesting, selfe water, selfe alles. Hier is die kontrole en daar is die proef, dis die verskil. So doen daai op jou eie plaas, want dit is nie noodwendig dieselfde langsaan nie. Dit werk nie op dieselfde manier op jou plaas as wat dit werk daar by ons nie. So jy moet self vir jouself gaan uitwerk, wat het ek spandeer, wat het dit my gaan kos, maak dit sin, maak die bottom line sin. En baie kere gaan julle sien, jou bottom line maak nie meer sin nie. Die manier ons net aanhou gooi, en die manier ons net aanhou spuit, in die macadamia bedryf, maak nie meer sin nie. So baie navorsing op die plaas, soos wat ek genoem het, en een van die grootste dinge wat ons uitgangspunt is ons wil graag dit doen wat biologies van aard is en vir julle as boere help om 'n beter besluit te neem met data wat dit kan staan. Data wat genoeg replicates het, en uit die aard van die saak het ons heeltemal ons eie nuwe ding begin, en ons noem die Center for Excellence, dis vir julle, sodat julle excellent kan wees op die ou end. En hierdeur doen ons die navorsing,
En ons wys byvoorbeeld dat dis hoekom dit vir ons sin maak om met 'n kultivar te boer wat beter uitpak en beter presteer in ons area, daar waar ons boer. Okay? Ons versprei risiko's van verskillende gewasse. Ons dien verskillende markte. Ons doen aan die markvereistes soos Double Gap, CISA, Coming for the Future, julle ken Rainforest Alliance, hierdie dinge gaan nie minder word nie. Hierdie dinge gaan net meer word. So jy gaan al meer boeksies kry om te teken. En ja, dit sal lekker wees as ek weer die ouens wat hier sit, is daarom well away vir 2030. Dat ons nie gaan sit met ons hande in die hare en nie weet wat gaan ons nou doen om ons oes te verseker. Ons kultivar keuses neem in ag kruisbestuiving. Die beste presteerders in ons area. Bestuiving, boer self met baie. Pestbeheer, geen negatiewe effek op die bestuiving. Nou vir julle wat die decons bygewoon het sal weet, baie boere is not for the faint-hearted, né? Dis nie 'n maklike ding om in betrokke te raak nie. Dis nagwerk, dis harde werk, bloed, sweet en trane. Dis deel van ons pad. En ek bly daaroor. Navorsing, hierdie is Maanda het sy honeursteses gekry by Univent en Maanda het gewys dat ons kweekholstintest eierbakkies wees al geparasiteer is. Daar is natuurlike parasitoïde in Suid-Afrika teen die natuurlike pes in ons macadamia bome in Suid-Afrika en ons ignoreer dit. Ons sien hom nie raak nie, ons spuit hom net dood. Kyk. Daar is 5 verskillende parasitoïde later, toe nou opvolgnavorsing deur Byron Sonicus by Fabi, het gewys daar is 5 verskillende spesies in ons boere, natuurlik, inheems, teen ons natuurlike inheemse kweekholpes. Wat gaan ons doen? Ons gaan ons vermeerder. Het julle geweet, dis 'n stinkbesie lyk as hy gevel. Gaan kant einde so intoe. Ek kon dit nie gewoon nie. Kyk, dis wonders van navorsing. Seeing is believing. Plantdekgewasse, Rolly het die proef gedoen op 'n hers waarby ons dekgewasse, nie dekgewasse nie, geactiveerde koolstof met dekgewasse sonder geactiveerde koolstof en 'n kontrole. Diversiteit is verbeter. Nie net in plante groei diversiteit nie, maar ook diversiteit van die insekkompleks in die boom. Daar was betekenisvol meer indringerplante waar daar nie 'n rif was nie en nie koolstof op dekgewas nie. Meer indringerplante. Met ander woorde, weeds, as julle dit so noem. Weeds is enige ding wat 'n negatiewe effek het op jou stelsel. Die ander is kruide, ons boer saam met hulle. So, grondgesondheid is bevorder deur dekgewasse, is bewys. Beter opbrengste, minder dopluis, minder blaasvoetjies. Ons het, hierdie was 'n oulike studie, Mary het al gekry met hierdie werk wat ons gedoen het. En ons het urease en sina en fosfatase. Fosfatase en sina. Weet nie lekker wat sê dit, maar anyway, dit is bakterieë wat help om voeding beskikbaar te maak op jou plant. En hierdie bakterieë was meer en hulle was daar wanneer daar dekgewasse was in die boom. En hierdie werk het ons by Sporatech laat doen by Stellenbosch, Professor Jacobs. En sy het vir my klas gegee, hulle verstaan microbiologie en ons vat hande met hierdie mense om beter te verstaan wat sien ons, wat gaan aan ons bode. Hoekom is ons BRICS altyd hoër as 15? Ek het ook die BRICS, ek wens eintlik nou ek het daar slides in gesit van daai blou streepie wat so opgegaan het. En elke keer dan kry ons net die blou streepie is hoër as 15. So ek kon nie regtig lekker gevolgtrekking trek. Nadat ek terugdink, gaan dit dalk oor die algemene gesondheid van die grond en daarom het my plant weerstand. Ons weet, kompas kry ook weerstand.
En dit is 'n realiteit wat ons plaasvind is. Ons weet dat as ons nie aktiewe afwissel nie, as ons nie effektief spuit nie, as ons nie moniteer nie, as ons nie biologies beheer nie, dan verloor jy 4 miljoen rand. As simpel as dat. Daar Stoffel met de A16's, ek weet nie wie van julle het al A16's, A4, A849, A842, al die nuwe kultivars, die nuwe tegnologie, wat julle gaan moet leer ken. Want dit is die toekoms. En is deel van ATM, dit is deel van volhoubaarheid. En dit is deel van jou pakkie, dit is deel van jou plan. So, ons boer met koolstof, en ons boer met koolstof vir verskeie redes. Die rede is dat ons weet dat koolstof is die bron van energie. Ons boer met groen plante en ons bedek alles wat rooi grond is met groen, sodat ons koolstof in die grond kan hou. En koolstof uit die lug uit kan gebruik. Vestig dakgewasse, vestig kompos en geen chemiese bemesting. Dis ons uitgangspunt. As julle oor koolstof en kompos en so meer wil uitvind, praat met Jan na die tyd. Deel van die span en ek so bevoorreg om deel van Jan verjaar vandag. Okay, so sê vir hom gelukkig sy verjaardag. Jan is nou 34 en hy het vir my gesê, nee, hy is nou in die vleur van sy lewe. Dit voel nou asof alles wat hy die afgelope 5 jaar gedoen het, nou die moeite werd raak. Ja, as ek rarig vir julle sê, ek leer net by die beste. En ek haal my hoed vir julle af. So hou aan asseblief ons leer. Ek weet ek sal op die gevaarlikste plek van my lewe, want ek weet nou hoe min ek weet. En dit maak het daunting om voor julle te stop. Ek weet hoe min ons almal weet van hierdie topic waaroor ons praat vandag. So ons gaan bou en ons gaan werk. En in kort het ons 'n uitdaging gehad, hoe gaan ons bou, hoe gaan ons hou, en wat ons gedoen het is koolstof, geactiveerde koolstof en grondbedek. Ja, daar is verskriklik baie koolstof in die kompos. En daar is verskriklik baie voeding in die kompos. En as jy jou kompos ontleed voordat jy het gooi, maak seker jy het 'n 30:1 perfect harmony ratio tussen koolstof en stikstof. Dan gaan steel die organismes nie jou stikstof van die boom en maak daai stikstof negatiewe periode. Dis waar daai vandaan kom. Chocolates. Kyk, peste en siektes, hoe sorg ons dit uit met suurstof? Gesonde wortels, gesonde grond. Volhoubaarheid. Ons denkwyse en ons gesindheid. Iemand het dit ander dag gesê, dit was vir my so goed. Sê, wees goed vir jou naaste, dankie Stoffel, wees goed vir jou naaste, en wees goed vir die aarde. Kyk, wees goed vir jou naaste, wees goed vir die aarde. Nou het ons so in KwaZulu-Natal gery het, en hy was saam met my daar, dit is so lekker, nee, om net te sien, hoe staan daai boere saam. Julle, hoeveel makros sou afgebrand gewees as daai boere daar gestaan het? Hoeveel plekke sou verpletter gewees het? Hoeveel grond gaan tot niet gaan, as ons nie saam staan? Ons kan. Ek is trots om hier te staan, ek is trots om vir julle iets te vertel van wat ons doen, deel van ons lewe, en ek wil dankie sê vir julle tyd, dankie vir julle aandag, en daar is ons kontaknummers. Nou wil ek ook die laaste slide wys wat sê maklike vrae. Dankie Elsje.